Goeiemôre geliefdes, ek groet u in die wonderlike en lieflike naam van ons Here Jesus. Dit is Sondag 10 April 2020 en ons is nog in die grendel, die lockdown van die coronavirus. En ek weet vanmôre dat vir ons lyk dit op hierdie stadium 'n bietjie deurmekaar en onseker, maar verseker weet ek diep in my binneste dat Jesus is in beheer. En ek wil graag die woord van die Here met u deel uit 1 Korintiërs 11 en wel van vers 23. Die woord sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. En net so ook die beker, en na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse van hierdie brood eet en hierdie beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink, want wie op onwaardige wyse eet en drink, 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar onder julle baie swakkes en sieklikes en 'n aantal het ontslaap. Tot sover toe, kom ons by ons hoofde. Ek is dankbaar vir môre, wonderlike Vader, vir die voorreg wat ek kan hê om u woord met my geliefde broers en my susters te kan deel. Ek is so dankbaar vir môre, Vader, om te kan weet dat ons behoort aan 'n onwankelbare koninkryk, die koninkryk van lig. En die hemel en die aarde sal verbygaan, maar nie een woord van u sal onvervuld verbygaan nie. Ek is ook dankbaar vir môre om te kan weet, Vader, dat ek hierdie versekering in my gemoed, dat ons is besig met 'n saak groter as onsself. En daarom bid ek die seën af op hierdie uitsending. En my gebed is vir môre dat elkeen gaan seën wat na hierdie woord gaan luister. En ek sê dankie in Jesus naam, amen. Geliefdes, ek wil dan graag vanmôre met u praat oor die liggaam van Jesus. En vers 27 dan uitsonder as my kerngedeelte wat sê, wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet en van hierdie beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. En dan vers 29 wat sê, wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Nou, geliefdes, om aan te gaan, wil ek dan graag ook hierdie selfde vers lees uit die King James Version wat sê, hy sê, for he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. Nou, hierdie Griekse woord vir discerning is diakrio. En dit beteken to separate truly. To separate truly. En daarom wil ek wil vanmôre vir u sê, geliefdes, dat ons moet onderskei tussen die nagmaal en gewone brood en gewone beker. U weet, geliefdes, as ons by mekaar kom om deel te kan hê aan die nagmaal, en dan moet ons besef dat ons is besig met die liggaam en die bloed van die Here Jesus. U weet,
nadat Jesus die skare gevoed het met brood en vis, in Johannes 6 vers 53 sê die woord, en Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die Seun van die mens eet, en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. En dan sê die woord in vers 54, hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Geliefdes, en hier sien ons dat Jesus bied die mense 'n hoër doel of 'n hoër roeping aan, as om net hulle liggame te voed. En u weet wat vir my, wat wat 'n werklikheid is. Jesus sê vir hulle, as julle nie my vlees eet nie en my bloed drink nie, het julle nie deel aan my nie. Jy weet in die 58ste vers van Johannes 6 sê die woord, hy sê, dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het, nie soos julle vaders die manna geëet en gesterf het nie, maar wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Jy weet, en toe Jesus hierdie woorde uiter, toe is daar 'n klomp van sy disippels wat hom verlaat. Nou, die Bybel sê nie op daai stadium hoeveel disippels hom verlaat het nie. Maar ons lees in een van die 4 evangelies dat Jesus het op 'n stadium 70 disippels uitgestuur om die siekes gesond te maak en om 'n verlossingsboodskap te kan preek. Nou, die primêre doel van die nagmaal is, geliefdes, is om ewig te kan lewe. Dis wat Jesus sê hier. En dan die sekondêre doel van die nagmaal is, ons wat in die lewe oorbly tot Jesus kom, gaan hom in die lig tegemoet gaan. Jesus offer hier so 'n kwaliteit lewe bo die menslike begrip op daai stadium. Hulle het dit nie verstaan nie, broer en suster, want hulle het vleeslik gedink. Die mense het nie verstaan, geliefdes, dat Jesus het gekom om te soek en te red wat verlore is, en hy gaan weer teruggaan na sy Vader, om vir my en vir u 'n plek voor te berei. En hy kom, en die laaste aand saam met sy disippels stel hy die nagmaal in. En die apostel Paulus sê, hy sê ons moet die liggaam van die Here onderskei. Want die nagmaal is nie simbolies die liggaam van Jesus nie, dit is die liggaam van Jesus. En die beker is die bloed van Jesus. Jesus moes sy bediening aflê en sterwe en opstaan uit die dode, voordat sy disippels waarlik kon begrip waaroor gaan die nagmaal. Die apostel Paulus skryf in 1 Korintiërs 11 vers 23 en hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, die brood geneem het. En nadat hy gedank het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtes. Nie, dit is die simbool van my liggaam nie. Hy sê, dit is my liggaam. Vers 25 sê, en net so die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. En jy weet, geliefdes, in Matteus 26 vers 26 skryf Matteus en hy sê, en terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê, neem, eet, dit is my liggaam.
Weet jy dat die apostel Paulus skrywe in Kolossense 2 vers 9 en hy sê dat die volheid van die Godheid woon liggaamlik in Jesus. Hy sê, want in hom woon die volheid van die Godheid liggaamlik. Hy sê in vers 10, en julle het die volheid van hom wat die hoof van alle owerheid en mag is. En nou skryf Moses in die wet en hy sê dat die siel is in die bloed. Nou, voordat ek verder aangaan, broer en suster, geliefdes, wil ek graag die twyfel wat daar moontlik in jou hart is oor die nagmaal, oor die simbool daarvan, of dit die werklikheid is. Geliefdes, die woord sê, Jesus sê, neem eet, dit is my liggaam. Dis nie 'n simbool van hom nie. Dit is die liggaam. Ek gaan met u deel oor hoe word dit die liggaam van Jesus. Nou skryf Moses in Levitikus 17 vers 11 en hy sê, want die siel van die vlees is in die bloed. Apostel Paulus sê, hy sê, want die volheid van die Godheid woon liggaamlik in Jesus. En as die beker die werklike ware bloed van Jesus is, dan is die siel van Jesus in daardie bloed, en die volheid van die Godheid, broer en suster, is in die bloed. Jesus sê in Matteus 9 vers 23, hy sê, en Jesus sê vir hom, hy wat my betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Nou, hoe het Jesus hierdie brood en hierdie beker sy liggaam en sy bloed gemaak? Geliefdes, kom ons kyk wat sê weer Matteus 26 vers 26 sê. Nou, dit is nou die Afrikaanse 53 vertaling wat sê, hy sê, en terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee aan sy disippels en sê, neem eet, dit is my liggaam. Nadat hy gedank het, nou wil ek graag vir u wys wat sê die King James Version. Matthew 26 verse 26 says, and as they were eating, Jesus took bread and blessed it and break it. Jesus took the bread and blessed it and break it, and gave it to the disciples and said, take, eat, this is my body. Nou, die Griekse woord vir hierdie blessed beteken thank or to invoke a benediction upon. To thank or to invoke a benediction upon. So met ander woorde, geliefdes, toe Jesus bid oor hierdie brood en hierdie beker en hy seën dit as sy liggaam en sy bloed, toe gaan daar krag uit hom uit en dit verander. Ek het 'n klompie jare terug het ek 'n boek gelees oor 'n sendeling wat ek kan nie onthou waar en watter land het hy sendingwerk gedoen nie, maar wanneer dit nagmaal tyd geword het vir die nagmaal, dan het hy die brood geneem en op die tafel gesit wat hulle dit gaan bedien, dan het hy water geneem en dit geseën as die brood en die beker van die Here Jesus. En dan het hy 'n doekie geneem en dit toegegooi tot die volgende môre en as die gemeente bymekaar kom, dan was dit druiwesap gewees. Dit was die vrug van die wynstok gewees. En vir die mense wie hy opgelei het,
het maar gedink dit werk so in Christendom. Hulle het nie eens besef dat dit is 'n wonderwerk wat plaasvind nie. Maar geliefdes, elke keer wanneer ons bid oor die nagmaal en ons seën dit in die naam van Jesus om die liggaam en die bloed van Jesus te kan word, dan word dit die liggaam en die bloed van Jesus. En daarom wil ek vir u sê, geliefdes, dat ons weet verseker, daar is geen twyfel by geen Christen dat Jesus die Paaslam was. Jesus is die Paaslam wat geslag was vir my en vir u. En jy weet, geliefdes, toe God die Paasfees ingestel het in Egipte land, terwyl die volk in slawerny was, het God vir die volk deur Moses opdrag gegee dat elke vader, elke hoof van sy huis moet die Paaslam slag en hy moet die pas gehou. Papa, as jy vanmôre die vader van jou huis is, dan het jy nie 'n predikant nodig, of 'n pastoor, of 'n ouderling, of 'n kerkraadslid nodig, om jou met die tafel van die Here te kan bedien. As jy vanmôre in die geloof daar die tafel gaan voorstel, en ek wil jy tog vra wanneer ons klaar is met die uitsending, neem 'n broodjie, maak nie saak watter brood nie, en neem 'n beker, al is dit water, kry jou gesin by mekaar en bedien hulle met die liggaam en die bloed van Jesus. As jy begin en jy seën daai brood en daai beker as die liggaam en die bloed van Jesus, is dit die liggaam en die bloed van Jesus. En daarom wil ek vanmôre vir u sê, luister wat sê, skryf die geliefde apostel van die Here Jesus in 1 Johannes 4 vers 17, hy sê, hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is ons ook in hierdie wêreld. Ek hou baie daarvan om, as die Heilige Gees my attent maak oor 'n skrifgedeelte, om dit dan in ander vertalings na te slaan, en hier wil ek weer vir die wys wat sê die King James Version, hy sê, in 1 John 4 verse 17 says, and herein he shall love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, because as he, Jesus, is, so are we in this world. Soos hy is ons ook in hierdie wêreld. Ek wil vanmôre vir u sê, Jesus is aan die regterhand van die Vader. Jesus is perfek. Jesus het geen gebrokenheid nie. En apostel Johannes sê, soos hy is, nie was op die aarde nie, soos hy nou is, so is ons. Soos Jesus is, so is ons vanmôre. En ek wil vanmôre vir u sê, my geliefde broer en my suster, en daarom moet ek ook vir u sê dat ons moet die liggaam van Jesus onderskei. Verskoon tog. Sodra ons oor daai brood en daai beker gebid het, en ons het geseën in die naam van Jesus, is dit nie meer gewone brood en gewone beker nie. Nou, die gebruik in ons gemeente is dat elke maand dan doen 'n ander groepie, daar's 12 groepie susters in ons gemeente, en elke maand dan dek 'n ander groep susters die tafel. En een Sondag so 'n paar weke terug toe bring 'n suster 'n brood hier aan, 'n heel brood.
En broer en suster, en ek het vir die gemeente gesê, ons kan nie dat hierdie kosbare liggaam van Jesus verloor gaan. Ons het daai môre, nadat ons die brood gebreek het en deur die gemeente versprei het daar van die brood oorgebly, en ek het dit geneem, en ek het dit opgebreek, en ek het dit uitgedeel, want die liggaam van Jesus is te kosbaar om in 'n asblik te land. Ons moet die liggaam van Jesus onderskei. Jesus sê in Johannes 6 vers 56 sê hy sê, wie my vlees eet en my bloed drink. Nou wil ek graag hê dat u moet mooi luister wat sê die volgende fase van hierdie skrifgedeelte. Hy sê, wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. As jy vanmôre na hierdie uitsending daai broodjie gaan neem en die beker gaan neem, jy en jou gesin, dit gaan dalk die eerste keer in jou lewe wees wat jy dit doen, maar ek wil jou graag aanmoedig. Al vergeet jy alles wat ek gesê het vanmôre, en jy onthou net seën dit as die liggaam en die bloed van Jesus. Geliefdes, daar is geen sterker antibiotika wat jy kan neem as die liggaam en die bloed van Jesus nie. Daar is geen bonatuurlike krag groter as die liggaam en die bloed van Jesus nie. Jy weet, geliefdes, dat hierdie week wat verby is toe, ek vind dit verskoon my 'n oomblikie. Toe is daar van ons geliefdes in die gemeente, wie se seun in 'n weermagbasis in afsondering is, want hy het siek geword, en toe is hy nie seker wat dit is nie, en hulle het hom toe, sê natuurlik ook getoets, maar hulle sit hom toe in afsondering. Nou ek wil vir u vanmôre sê, dis baie maklik as dit iemand anders se kind is, maar as dit jou kind is dit 'n ander storie. Jy weet die broer en suster, hulle kon hom bel, hulle kon met hom kontak maak, en oor die foon praat, en hulle kon saam nagmaal gebruik het. Ek wil vir u vanmôre sê, my geliefde broer en my suster, en die vrede en die gemoedsrus wat hulle daarna gehad het, kon geen mens beskryf het. Dank die Here, dit was nie, hulle sê dis nie coronavirus nie, maar wie sê hy het dit nie gehad nie? Dat daai beker en daardie brood, die liggaam van Jesus het hom nie gesond gemaak nie. Geliefdes, weet jy, toe ek hierdie waarheid in die nagmaal besef, en dit gaan vir my oop, en die Here seën my toe met kleinkinders. Geliefdes, weet jy, die eerste keer wat daai babietjie kom nagmaal bedien het ek dit gedoen. Ek het vir elke een van my kleinkinders, geliefdes, terwyl hulle babas was, het ons as 'n gesin by mekaar gekom. Miskien het hulle ouers dit nie besef op daai stadium nie, maar ek het hulle die broodjie gevoer, hulle het dit by my gevat. Ek het my vinger in die beker gedrink en hulle het hom afgesuig. Ek het daardie bloed in hulle mond gesit. Want van daardie dag af, toe behoort hulle aan Jesus vir ewig en vir ewig en ewig. Ek kan onthou by 'n geleentheid, toe sluit ek die kerk oop, en my kleinseun is by my, Jan Albert, en hy het net sterk geloop, man, is 'n woelige mannetjie, hoor hierso. En terwyl ek nou die sleutel in die deurslot sit, besig om oop te sluit, toe staan hy voor my. Staan hy nou voor my by die deur, en toe ek die deur oopstoot, toe stap hy eerste in. En
Geliefdes, toe hy in die kerk instap, toe is daai kind seker, ek dink 9 maande oud. Toe steek hy sy handjies op en dan gaan hy op in die kerk. En ek besef, die Gees van God woon in hierdie kind. Broer en suster, al besit jy vanmôre al die skatte van bilkhuis, en jy het nie Jesus nie, is jy arm. Die Bybel sê, dat die stad Babel, nou ons weet, dit is nie 'n geografiese plek nie. Ons weet, Babel is 'n koninkryk van die Satan. En die Bybel sê in Openbaring, hy sê dat Babel gaan in 1 oomblik, in 1 uur gaan hy verwoes word, en al die koopmans en almal wat daarmee gedeel het, en handel gedryf het, gaan rou bedryf. In 1 oomblik, in 1 uur. God kan die geskiedenis van hierdie wêreld verander in 1 uur. In die tweede uur kan Jesus kom. Ek wil vir jou vanmôre sê, geliefdes, dat met wat huidiglik in die wêreld gebeur het met hierdie coronavirus, het baie mense se eindtyd teorie by die deur uitgevee. Al wat ek vanmôre vir jou wil sê is, glo die woord, maak die woord 'n werklikheid. Glo die woord. Jesus sê in Matteus 9:23 sê hy, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir elkeen wat glo. Ek glo die brood en die beker is die bloed en die liggaam van Jesus. Ek glo vanmôre, broer en suster, die volheid van die Godheid woon liggaamlik in Jesus. Ek glo die siel is in die bloed. Ek glo Jesus se siel is in daardie bloed. En daarom sê die woord, ons het die sin van Christus. En my broer en my suster, ek wil weer vir u vra, asseblief. Moenie dat die televisie die atmosfeer in jou huis skep nie. Ek wil vir u vra, geliefde broer en my suster, kom, dat die woord die atmosfeer in jou huis skep. Lees die Bybel saam met jou gesin. Bespreek hom saam met jou kinders. Ek wil vanmôre vir jou sê, geliefdes, dat ons kan enige iets verwag vanmôre. Kom ons verwag die Gees van God wat gaan deurbreek in elke huis. Kom ons verwag die volgende keer as die Here ons 'n geleentheid gee om as 'n gemeente by mekaar te kan kom, dat ons verby die ene en daai ene se skewe hare of gesig vaskyk. Maar dat ons Jesus in mekaar gaan sien, dat ons gaan by mekaar kom met 'n lied, met 'n psalm, dat ons by mekaar gaan kom met een doel voor oë, en dit gaan wees om die naam van Jesus te kan groot maak, om die siekes gesond te kan maak, om die duiwels uit te kan dryf, soos hy in sy woord sê. Gebruik vanmôre die nagmaal en weet, Jesus het opgestaan, Jesus lewe, Jesus is 'n werklikheid. En die Here gaan u ryklik seën. Ek wil dan vanmôre net vir u noem, dat die Here het 'n wonderlike plan vir u, in u lewe, in my lewe. Hy het 'n wonderlike plan vir die kerk vanmôre, en ek wil net vir u sê, dat mag hierdie Paasnaweek 'n wonderlike seën vir u wees.
Mag u gedurig bewus wees van die Here se teenwoordigheid in die huis. Mag u gedurig bewus wees van sy heerlikheid, dat hy sy doel in die huis kan bereik. Ek wil graag vir Karen vra om net groete oor te dra aan u vanmôre, en mag die Here u ryklik seën, en neem hierdie woord wat ek vanmôre gee te maak met u eie. Ek wil net vanmôre sê, ons het hier as gemeente baie lief, en ons verlang na julle. En ons bid vir julle, en ons weet dat die Here elkeen gaan deurdra, en elkeen gaan vashou, en dat hy sy doel sal bereik, en ons is net 'n oproep in die WhatsApp ver, mag die Here vir elkeen ryklik seën en versterk. Ons het dan die maand se maatskaplike sorgpakkies al reeds uitgedeel. Maar as daar enige behoefte in die gemeente is, neem vrymoedigheid kontak vir my, kontak broer Karel en Almarie wat in beheer is daarvan, en ons gaan u help, maak nie saak wat die probleem is, so ver as in ons vermoë is. Ek wil ook net vir u noem dat ons die week wat verby is, kon ons 10 groot sakke mieliemeel vat en opmaak in 4 kg pakkies en in 3 gemeentes in die swart woonbuurt versprei met ander kosies en goeders daarby, en ons beplan om hierdie week wat kom weer te gaan kos versprei, en bid vir ons bid vir u, en mag die Here u ryklik seën, gaan in sy wonderlike vrede. Ek seën u met bonatuurlike voorsiening vir u, na u gees en na u siel en na u liggaam, gaan in sy vrede. Amen.